Hallo almal, baie welkom by my kanaal. In vandag se video gaan ek vir jou wys hoe om jou eie hare te krul vir 'n spesiale geleentheid. Al is dit vir 'n troue, matriekafskeid of date night, so bly net waar jy is. Ek gaan hierdie krultang gebruik want hy het 5 verskillende barrels om verskillende style te doen. Maar vandag gaan ek net fokus op hierdie 3. Elke barrel gaan vir jou 'n ander tipe krul gee en dit gaan ook afhang hoe lank jou hare is. As jy 'n stywe krul soek, sal hierdie barrel die beste wees. Dit mag ook dalk 'n rukkie vat want jou seksies moet klein wees sodat jy die volle effek kan kry. Hierdie groot barrel sal vir jou 'n sagte loskrul gee. As jy kort hare het, sal dit dalk bietjie moeilik wees om die hare hier om te draai, maar dit is doenbaar. En dan het ek hierdie medium groot barrel wat ek dink 'n algemene styl is wat almal doen. So kom ek wys vir julle hoe maklik is dit. So natuurlik moet jou hare droog wees voor jy enige stilering begin. Ek gaan ook 'n hittebeskerming aanspuit en dit goed deurkam. Daarna gaan ek 'n seksie hier onder uithaal en die res wegsteek. Nou gaan ek net my hare om die barrel draai. Sodra ek die punt los, kan julle sien hoe mooi krul dit. Kom ons doen dieselfde aan die ander kant. Ek draai my hare om die barrel, ek hou dit vir 5 tot 10 sekondes en los die punte. Indien jy baie dik hare het of dit is gewoonlik reguit, kan jy haarsprooi aanspuit op die seksie. Kom ons vat die volgende seksie en halveer dit sodat dit kleiner is. Die barrel word ongelooflik warm en dit is nie nodig om jou hare te lank daarop te hou nie. Ek sal sê 5 na 10 sekondes. In die ou dae het mense gesê dat jou hare moet vuil wees sodat dit beter kan krul en langer moet hou. Maar dit is nie meer so nie. Jy kry nou produkte wat jy kan aansit wat sal seker maak dat jou krul lank hou. En die beste is, jou hare is skoon. Ek kam nooit die krul sodra dit nog warm is nie, want dit kan die krul versag en makliker laat uitsak. So ek wag dat die krul afkoel en dan kan jy 'n breedtandkam gebruik of jou vingers. Indien jou hare nie 'n krul wil hou nie, kan jy ook 'n aerosol haarsprooi aanspuit, deurkam en dan krul. En net so is al my hare gekrul. Ek gaan gou my vingers gebruik en die krul opbreek. Dit was nou so maklik. En nou het jy nie meer verskoning nie. Ek hoop jy het die video geniet saam met my vandag. Vir meer raad en inspirasie, gaan volg my gerus op Instagram, Makeup by Annelies. Tot volgende week, totsiens.